Goeienaand en welkom aan elkeen wat ingeskakel is by die Sabbat openingsprogram. Voordat ons gaan begin, gaan ek net vra dat ons sal saam bid en die Here se seën sal vra. Dierbare Here, ons dankie vir u leiding in ons leven en ons dankie ook vir die week wat voorbij is en ons gelei het tot nou toe. Ek vra net Here dat u asseblief ons gelei, ons sessie saam, want alle wysheid en insig kom van u af. En ons het u hulp nodig om te verstaan en te kan sien wat u wil ons moet raak sien. Mag u hierdie sessie lei ons bid in Jesus naam. Amen. Amen. Nou, ek wil vanavond bietjie gesels oor kultuur en God se kultuur. En ons hoofvers vir vanavond se gedeelte sal wees 1 Johannes 4 vers 8 wat lees soos volg. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Interessante concept, God is liefde. En die Bijbel sê ook natuurlijk vir ons dat God is gister, vandag, tot in ewigheid altyd dieselfde. Nou, as ek dit praat van kultuur, en as ek die woord sê kultuur, waarom dink mense gewoonlik? Wat is 'n kultuur? En hoe identificeer ek 'n kultuur? Want jy sien, 'n kultuur, 'n mense kultuur is gewoonlik gevorm en gebou op jou world view, soos wat hulle sê. Hoe jy die wêreld sien, jou perspektief. En mense kultuur is gewoonlik gebou om dit. En 'n kultuur is nie iets wat 'n mens gebore word mee nie. 'N kultuur is iets wat 'n mens eintlik aanleer. So ek is van die Afrikaner kultuur en ons het sekere tradisies en sekere maniere hoe ons lewe en wat ons doen. Ons kyk na die Afrika kulture wat daar is. Daar's baie maniere en dinge om te doen. En hoe identifiseer 'n mens dit gewoonlik? Mens kyk na hoe hulle aantrek, hoe hulle praat. Hoe hulle mekaar hanteer, hoe hulle ouer of jonger mense hanteer, waarop hulle fokus, hulle doelwitte, wat vir hulle belangrik is, wat nie vir hulle belangrik is nie, wat vir hulle sleg is en wat nie vir hulle sleg is nie. Want selfs in kulture kry mens dinge wat vir een kultuur nie 'n probleem is nie, maar vir ander een is dit natuurlik iets groots. Ek kyk byvoorbeeld na die Koreaanse kultuur. Nou, ek het so bietjie opgelees op die Koreaanse kultuur en het praat so bietjie van wat normaal is vir hulle. En byvoorbeeld, as jy kyk na die kultuur in Korea, een voorbeeld is, as jy iets vir iemand wil gee, dan moet jy dit doen met al twee hande of jy moet dit doen met die regterhand, want anders is dit baie disrespectvol en het word nie aanvaar nie. Ook as jy by iemand se huis gaan sit en eet, dan kou jy gewoonlik oop mond. So as ek sit en eet by huise, want dit is 'n teken van respect en dit beteken ook jy hou baie van die kos. So jy gee kompliment aan die chef. Nou kyk, as ek so oop mond gaan kou in my ouma's huis, dan sal sy my 'n klap agter die kop gee en vir my mooi vertel dat dit is baie, dit is nie van pas nie. Okay, dit in my kultuur om so te kou en eet, nee, dit is nie. Nog iets van die Koreaanse kultuur wat ek ook interessant vind is dat as jy 'n kompliment kry, dan is dit disrespectful of dit is mense kyk neer daarop as jy die kompliment aanvaar. So, as iemand vir jou kompliment gee, dan moet die mense dit nie eintlik aanvaar nie. Jy moet nie sê, ag, baie dankie vir die kompliment, jy moet dit eintlik, you know, of ignoreer. So, jy sien net al die kultuurtjies en maniere in 'n kultuur. So, ek dink net by myself, as ek in Korea moes gaan sit het by 'n etenstafel, en al hierdie maniere wat daar is, ek sou
ek sou baie gou baie mense kwaad gemaak het sonder dat ek dit eintlik weet en besef. Maar net soos wat mense 'n kultuur het, en hierdie onthou hierdie kultuur van mense is gebou om mense se waardes en hoe hulle die wêreld sien, hoe hulle die lewe sien, wat vir hulle belangrik is. So mense kultuur is gebou om dit. Nou ek wil sê dat selfde so as ek kom by die hemelse kultuur, as ek kom by God se kultuur. En eintlik wat is die fondasie of die basis van God se kultuur? Ek gaan weer die vers lees in 1 Johannes 4 vers 8 wat sê hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Nou, wat is liefde eintlik? Gewoonlik gaan 'n mens na 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 7 wat vir ons daai lys gee, liefde is lankmoedig, vriendelik, liefde is nie jaloers nie, en dit is reg, liefde is ook al daai goeders. Maar wat is liefde nog? Kom ons kyk byvoorbeeld na die tyd toe Moses die 10 gebooie ontvang het van God af. Wat gesê het, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Onthou die Sabbatdag. Jy weet, daai is 'n wet, maar dit is eintlik gebaseer op wat? Liefde, want as ek die wet kon opsom in een woord, wat sal dit wees? Liefde. Baie maklik. Robin, as jy lief is vir jou broer, moenie met sy vrou slaap nie. As jy lief is vir jou broer, moenie by hom steel nie. Moet hom nie doodmaak nie. Jy sien, die 10 gebooie is eintlik liefde uitgespel. En die eerste 4 fokus meer op God. As jy lief is vir God, moenie 'n ander beeld maak en dit aanbid nie. As jy lief is vir God, onthou sy Sabbatdag. As jy lief is vir die mens, ensovoorts ensovoorts. Jy sien, want in Psalm 97 vers 6 sê dit ook vir ons, of skus nie, vers 2, wat sê dat righteousness and justice are the foundations of God's throne. Skus ek die Afrikaans nou vergeet. Maar die fondasie van God se koninkryk is sy wet en dit is liefde, want dit is sy karakter. En alles wat God doen, sal hy natuurlik doen in sy karakter. Nie buite sy karakter nie. God sal nie iets doen wat teenstrydig is met liefde nie. En dieselfde manier, hy sal ook nie 'n koninkryk skape wat teen die beginsels van liefde gaan nie. Want liefde is nie net 'n kwessie van is lankmoedig, is vriendelik, is geduldig nie, maar die kern van liefde op die oomblik is wat? Dit is om iemand anders bo jouself te plaas. Liefde is om te sê, jy kom eerste, nie ek nie. As ons net een snytjie brood in die huis oor gehad het, is al wat ons gehad het om te eet, dan sou my ma daai snytjie brood gevat het, en sy sou dit vir my gegee het en gesê het, Robin, hier sal eet. Hoekom? Want sy dink aan my behoeftes bo haar eie. Sy plaas my bo haarself. En dit is wat liefde is. En God se koninkryk is gebaseer op dit. Die fondasie is gebaseer op liefde. En daarom is die hemelse kultuur gevorm in liefde. En in dieselfde manier, soos wat 'n mens kan identifiseer van 'n ander kultuur, jy weet hoe hulle optree, hoe hulle aantrek en hoe hulle dit, in dieselfde manier is 'n mens veronderstel om te kan identifiseer 'n Christen en wat 'n kultuur ons aangebonde is. Want jy sien, as God in my lewe is, as God, Jesus Christus in my hart en my lewe werk en my begin vorm, dan word liefde die kern van my lewe en liefde vervang die selfsugtige natuur in my. En as gevolg daarvan gaan dit begin reflekteer in my lewe. En ook groei in my liefde vir God, gaan my belangstellings ook verander. Jy sien, want 'n Christen kan identifiseer word dan, hierdie liefde en hierdie hemelse kultuur is ook aantrek, ook praat met ouer mense, jonger mense, my taalgebruik, dinge wat ek in belang stel, dinge wat vir my reg is, dinge wat vir my verkeerd is, die tipe musiek wat ek luister, die tipe kos wat ek eet.
alles identificeer in watter kultuur ek behoort. Nou in dieselfde asem, ek wil nou nie sê dat jy weet al die kulture almal is verkeerd of dis verkeerd jy weet die Koreaanse kultuur of so nie. Maar dit moenie bots met God se kultuur nie. As daar iets is in my lewe, as daar iets is in my kultuur wat bots met God se kultuur, wat bots met die Bybel, wat teenstrydig is met dit, dan moet ek nie eintlik daarin vashou nie. Want jy sien God verander my lewe. Hy red my nie net van sonde nie. Hy lei my na 'n lewe buite sonde. Want die hemel is gebaseer op die fondasie van God se wet, is gebaseer op die fondasie van liefde. En dit word ons kultuur. En dit is die kultuur wat ons moet uitleef in ons vandag, in ons lewe vandag. In dieselfde manier. Dit gaan nie net oor altyd 'n lys reëls nie. Dit gaan nie net oor hierdie en hierdie en daai nie. Maar die klein veranderingkies in my lewe, soos wat ek gesê het, dit wat ek eet, hoe ek aantrek, hoe ek optree, alles reflekteer die kultuur waaraan ek behoort en God se kultuur van liefde. Ek wil afsluit met 'n laaste storie. Storie wat ek gehoor het, ek gaan hom bietjie kort en opsom, van 'n jong dogter van 16 jaar oud wat in Johannesburg groot geword het, sy het nie haar ouers geken nie. En op 'n kol het daar twee mans na haar toe gekom of na hulle huis toe gekom, sy was, want sy was grootgemaak deur haar ouma of haar tannie. En hierdie twee mans het na haar toe gekom by die huis en gesê, ons het na jou gesoek vir baie lank. En ons wil net vir jou sê dat jy is 'n prinses. Jy is 'n prinses van 'n koning in 'n land bo in Afrika. En ons het baie lank na jou toe gesoek, want jy is die laaste dogter wat hy het, en jou pa is op sy sterfbed, en hy wil hê jy moet die koninkryk oorneem. Hy wil hê jy moet die koningin word. En die dogter was natuurlik 'n bietjie geskok, maar met 'n paar gesels en aanvaarding het sy dit aanvaar en gesê, okay, sy is reg daarvoor, maar die man het vir haar gesê, luister, ons kan jou nie nou net koninkryk bevat nie. Ons gaan jou eers vat iewers anders toe, want ons wil jou oplei hoe om 'n prinses te wees. Jy sien, jy het jou hele lewe lank in Johannesburg gebly, jy het 'n normale lewe gehad, maar jy weet nie wat dit beteken om 'n prinses te wees nie. Jy het geen idee hoe om te eet nie, hoe om aan te trek nie, hoe om jouself voor te dra nie, en wat dit beteken om 'n prinses te wees nie. Jy sien, want ons wil jou eers oplei, ons wil jou voorberei sodat wanneer jy reg is, dan kan jy reg wees vir daai koninkryk. Dan weet jy hoe om op te tree. En in dieselfde manier, jy weet God werk in ons lewens en in ons harte vandag, want hy berei ons voor vir die hemelse koninkryk. Want daar is 'n totale ander nuwe kultuur wat nie hoort op hierdie aarde nie of althans wat nie hier pas nie. Dis hoekom God sê, jy weet ons moet heilige lewe lei. Ons moet apart wees van die wêreld, want die wêreld het sy eie kultuur, 'n kultuur van selfsugtigheid, 'n kultuur van ander belangstellings, maar God is besig om ons op te lei. En gesê jy is 'n prinses, jy is 'n prins, en ek wil vir jou leer wat dit beteken om soos een op te tree, om soos een te lewe. En ek wil in jou hart en jou lewe werk sodat jy kan reg wees vir die hemel eendag. Want dit is die kultuur waartoe jy op pad is. Want ek is 'n God van liefde, en as ek in jou lewe kom, dan wil ek die liefde in jou ingraveer. Want ek het jou gemaak om lief te hê. En elke keer as jy lewe op 'n manier wat teenstrydig is van God se kultuur, dan lewe ons in 'n manier wat bots en ons lewe in sonde, en dit is nie wat die Here wil hê nie. Dit breek sy beeld in ons lewens. So, God is liefde. En liefde is die fondasie van God se kultuur, van die hemelse kultuur. En God nooi ons uit om daai kultuur uit te lewe vandag in ons lewens nou. Want hoe ek optree teenoor ander en hoe ek lewe, getuig van my verhouding met God en getuig van wat se kultuur ek behoort. Amen. Dierbare Here, ons het U hulp nodig om lief te kan hê.
Ons het U hulp nodig, Here, om te kan leven soos wat U wil hê ons moet leven. En ons besef, Here, dat om een Christen te wees, gaan meer as net reels en Bybel lees en bid, maar ons levensverandering, ons optredes ook. So lei ons op, Here, vir die hemel, en mag ons U karakter en U kultuur reflecteer aan die wereld. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie aan almal. En mag die Heer ons help om in sy kultuur te lewe. En wonderlike geseënde Sabbat aan elkeen. Dankie.